Hallo en welkom weer bij Farm Spice. Ons is bij Orbach Agri Virtual Boerendag. Ons kyk na die hark tedder combinatie machine. Erik gaan ons meer vertel, maar net gaan baie vinnig formaliteite. As jy nie hierdie ding op die virtual tour kyk hier bo is 'n link. Kom kuier vir ons, is baie cool. Of hieronder, afhangende van waar jy om kyk, YouTube of Facebook. En ook as jy belangstel in enige van jou implemente, rechts onder is dit knoppie request a quote en dan kry ons hulle om vir julle die beste deal op die tafel te sit. So, kom ons luister. Erik, hoe lyk dit? Hi Andre, goed hier. Nee, wat stil. Okay, ons het 'n hark tedder kombinasie besigheid hier. Ja. Iemand het niks gehad om te doen nie en toe besluit hy, right, hy gaan nou 'n hark en 'n tedder in een by mekaar sit. Verduidelik my gou vinnig hoe werk die ding. Andre, ja, dis 'n interessante implement. Ons het gesien as ek 100 tedders aan die begin van Januarie 2020 gehad het, sou ek al 100 verkoop het net oor die reënval en dit gaan maar daaroor dat jy weet mos as jy 10 rooi smarties het, wil almal blou smarties hê. En toe het ons begin ernstig kyk na hierdie masjientjies. Dis 3 meter wyd, omdat hy nou net 2 routertjies het, hulle draai na mekaar toe, maar jy kan 'n aksie doen waar jy hark of ted met dieselfde masjien. So ek wil jou gou hier wys, dis maar waar die besigheid kant van dit lê. Hy kan of in die boonste posisie of in die onderste posisie wees. So ek kan nou een bo en een onder, maar dan gaan dit oor die afstand hier van die grond is omtrent daar as hy bo is. En as hy onder is, dan gaan hy nou bietjie verder onder toe. Okay. So, as hy onder is, is dit in 'n hark, en as hy bo is, is dit in 'n ted posisie. Hulle twee draai dan basies so na mekaar toe, as dit vir jou sin maak. As jy nou bietjie spoed kry, dan sak hulle onder toe, net om hom onder en bo te hou. Die gras, as hy armpies in die agterkant oop is, kom die gras lekker wyd uit, laat jy 'n vol ted aksie het. Jy kan hom nogal wyd stel, jy kan hom trend tot daar kom. Oor dan besluit jy nou hoe wyd gooi jy hom uit? Ja, obviously met die ted kant wil ons hom so wyd as moontlik hê. Yes. As jy baie materiaal het en jy wil nou begin hark, dan skuif jy hulle nou na mekaar toe, dan kan jy nogal redelijk, en dan gooi jy hom nou maar net vir jou in 'n ry. Ja, dan kan jy nou redelik toe. Dis op sy toeste, dan kan jy hom trend. Ek wil amper sê jy gaan 30 cm windry maak. Wat jy nou, ek sal voorstel, ou maak om nou maar 'n bietjie groter, weet dat jou baler, ja, hang af van jou baler se pick-up. Ons kry van die ouens met daai klein balertjies, wat om die windry so klein as moontlik wil hê. En dan watter modelle het julle in hom beskikbaar? Hy kom in 'n 3 en 'n 3.5 meter. Ek het net van die 3 meters kom ons sê maar begin mee. En ons het voorraad van die 3 meters. Waarborg en daai tipe van goed op hulle? Dis ook maar standaard, 24 maande waarborg op hom. Ek vir jou net 'n ander ding wys, hierso stel jy sy diepte ook. So hy loop op die wielietjie kan ook in die rondte draai. Hy kan pivot, maar sou jy dan 'n bietjie nader of verder van die grond af wil werk en hy dan bo so by die 3 punt vir jou wys. As jy hier kom kyk, weet nou nie of jy onder gaan kom nie. Hy het 'n slot hier onder wat bietjie, ek moet van die bokant af maar nog meer sien hoe hy. Ja, as jy kyk, hy het 'n slot hier aan die onderkant wat basies fasiliteer dat jy bietjie op en af bietjie diepte beheer kan doen. Ah, okay, ek is met jou. Ja, so 'n eenvoudige masjienkie. Lekker ding is die hark en die ted met dieselfde implement. Laaste ding net vinnig terwyl ons nog net hier was, nou net gou die radkassies wat hulle op het. Eenvoudig, hy lê in grease, dis nie 'n olieradkas nie. So ons sê vir die ouens elke, kom ons sê een keer 'n week, check maar net jou grease level en gee hom so 5 pompe op hom, dat ons weet hy loop in grease. Van hierdie radkas is al basies 'n shaft deur wat loop na daai kant toe. Uitstekend. Erik, dankie baie. Dankie. Right, so dit is Erik Rautenbach van Orbach Agri. Wat ek nou my beerings by mekaar kry. 'n Hark tedder kombinasie masjien. Ons is 'n mond vol. So as jy belangstel in houtjie, request 'n quote hieronder en dan kan ons om julle te bel. Is hier so van Farm Space Virtual af. Orbach Agri se Virtual Boeredag gaan loop haar rond. Tot volgende keer. Groete.